Goeiemôre, wat 'n lekkerte om weer hierdie dag saam met jou te kan begin en net 'n gedagte of twee te deel. Ek en my vrou sit nou die dag so in gesels en ek sê vir Tersa, waaroor gaan die opgewondenheid van die lewe vir ons elke dag? En ons gesels dis oor wat met ons kinders gebeur en ons kinders aan sport deelneem en die teleurstellings wat ons soms beleef en die trane wat ons soms moet afdroog. En daai skrif kom in my gedagtes van Hebreërs 12 waar daar staan: "Hardloop dan hierdie wedloop met jou oog gerig op Jesus." En ek wil vandag vir jou vra: is jou oog gerig op die uitslag? Is jou oog gerig op die werk wat jy moet kry? Is jou oog gerig op 'n resultaat wat jy moet kry? Of is jou oog gerig regtig op Jesus om te sien, glimlag hy en wys hy vir jou thumbs up met die resies waarmee jy betrokke is? Want hierdie resies gaan nie oor 'n uitslag nie. Hierdie wedloop waarin ons is in die lewe gaan daaroor dat ons 'n getuienis is vir Christus elke dag. Ek wil jou uitdaag vandag, in plaas van om uitslag te fokus en teleurgestel te wees as jy nie kry nie, wees vanaand so happy as jy op jou bed gaan lê en sê, Here, ek het vandag voluit vir u geleef. Geniet dit.